Hallo julle, ek hoop julle het 'n fantastiese dag gehad. Kan julle onthou wat laasweek se les was? Ek hoop julle kan. Kom ons gaan kyk na vandag se les en kom ons gesing ook lekker saam. Hasai, sien julle na die video. Bye. Lekker om julle weer te sien. Ek hoop julle het elkeen al begin om die X-faktor in jouself te verstaan en te ontdek. Vandag is episode 2 van ons nuwe reeks Die X-faktor in my. In hierdie episode gaan ons ontdek wat ons anders maak as die mense wat nog nie die Here ken nie en wat ons kan doen om hulle te help. Maar eers, kom ons sing saam en ons loof die Here. Hemelse Vader, dankie vir hierdie pragtige dag. Mag ons elke dag U liefde en genade ervaar. In Jesus naam, amen. Julle sien vriende, as ons altyd vertrou op die Here, sal ons altyd vas staan op Jesus. Want die woord sê, ons moet sterk en volmoed wees. Moenie bang wees nie. Die Here ons God is met ons en hy sal ons nooit in die steek laat nie.
soos Deuteronomium 31 vers 6 ons herinner. Neem 'n paar minute en bring al jou bekommernisse na die Here toe. Hy is by ons en dit is hoekom ons hom vandag saam kan aanbid. Space between us, now I stand in you. I'm found in you. And I'm awakened to the truth. From the start, you made me to be like you. To be like you. Now I stand in freedom. Blameless in the truth, yeah. As I behold, Creator God, I'm swept into your never-ending love. You are the mountain-moving Savior. Want jy kyk na neerraai. Ek weet nie wat om te raai nie. Ag, sê my asseblief. Okay, ek sal jou sê. Jy kyk na die drumrol. Die nuwe fantastiese uniform prefect 101. Yes, baie geluk, DJ. Ek het dit geweet. God gee vir ons alles wat ons nodig het om hom voluit te kan dien.
Ek was so opgewonde en gemotiveerd om ons formule van verlede week te gebruik. Wat was dit nou weer? O, 2 Petrus 1 vers 3. Met God se goddelike krag het ek alles wat ek nodig het om naby hom te lewe. Yes, dit is 'n goeie een, maar ja, wat fout, Penny? Ag, jy sien DJ, ek het ons X-Factor video geshare op social media en ek het net 50 likes gekry. Alhoewel my ma baie daarvan gehou het. En een van my vriende het sommer net 'n snaakse video opgesit en hy het 350 likes gekry. En nou hoor ek hierdie stemme in my kop wat vir my sê ek is nie goed genoeg nie en voel so bietjie minder waardig en dat niemand my liefhet nie, nie eers God nie. Maar dis glad nie die waarheid nie. Hoezo? Ek hoor hierdie stemme in my kop en ek begin hulle al glo. Wel, Benny, professor leer ons altyd 'n formule. Kom ek bel hom gaga. Hallo professor, hoe gaan dit? Hoor professor, Benny het nodig om te hoor oor die formule wat jy vir ons geleer het. Die formule oor God se liefde en dat niks ons kan skei van God se liefde nie. Hy het dit regtig nodig hierdie week. Hallo, Benny TJ. Ja, ek onthou daai een. Die formule is Romeine 8 vers 39. Die hoogste berg of die diepste see, enige iets in die hele wêreld kan jou nie skei van God se liefde af nie. Kom ek wys dit vir julle deur hierdie kort demonstrasie. So, wat ons nodig het is 'n glas water, 'n vierkantige stuk karton, 'n toiletrolletjie en 'n eier. Die glas water is God se liefde en sy plan vir jou lewe. Daar is dinge wat ons probeer weghou of skei van God se liefde, soos sonde en vrees en slegte gedagtes. En hierdie dinge laat ons ver voel van God af. Maar ons leer in ons formule dat geen hoogte of geen laagte ons kan skei van God se liefde af nie. En dit is hoekom absoluut niks ons kan skei van God se liefde af nie. TJ en Benny, ek hoop dat dit julle maak verstaan hoe belangrik julle in God se plan is. Tot weersiens. Baie dankie professor. So, dit was nou vir my regtig interessant, TJ. Jy sien Benny, reeds van die begin af het Satan ons probeer bedrieg toe hy vir Eva laat twyfel het in die tuin van Eden. Hy het al laat twyfel oor dit wat God sê oor haar lewe. So as ek nou reg verstaan, beteken dit dat meeste van my negatiewe gedagtes wat ek het, eintlik net daarop uit is om my te weerhou van wat God oor my lewe beplan. Presies. En die Bybel waarsku ons teen die duiwel, want hy kom net om te steel, te verwoes en te vermoor. Maar Jesus het gekom sodat ek en jy 'n lewe kan hê in oorvloed. En dit staan in Johannes 10 vers 10. Jy sien Benny, Jesus het gekom om die oorspronklike doel wat God gehad het vir ons te kom herstel. Toe hy gesterf het aan die kruis, het hy alles wat ons kan weerhou van die liefde van God weggevat. Jo, dit is incredible. So eintlik wat jy vir my sê is dat niks kan ons eintlik terughou nie, want Jesus het klaar die prys betaal. Net soos die verlore seun toe hy weer by sy pa se huis aankom, het sy pa hom nie herinner aan die dinge wat hy verkeerd gedoen het nie. Sy pa het hom met oop arms in sy huis terug verwelkom. Dis reg so, Benny. Jy sien, God het jou so lief en jy's vir hom so waardevol. Dit maak nie regtig saak hoeveel likes jy kry op jou video post nie. Jy hoef net te weet dat jy geroep is vir die koninkryk en dat hy vir jou omgee. Ons moet nooit vergeet die formule wat professor nou net vir ons geleer het nie. Kom ek lees dit gou weer vir ons. Dit staan in Romeine 8 vers 39. Hoegenaamd niks daarbo of onder in die diepste of elders in die skepping
sal ons ooit kan skei van die liefde van God in Christus Jesus, ons wat ons Here God vir ons het nie. Binne ons moet nie toelaat dat ons negatiewe gedagtes ons weerhou om te doen dit wat die Here oor ons lewens beplan het nie. So nee. DJ, ek gaan nooit weer so dink nie, want dit is nie wie ek is nie. Ek is 'n kind van God wat geskep is in sy beeld. En ek Benny is 'n veranderingsagent. En ek weet nou dat God gee vir ons alles wat ons nodig het om hom te kan dien. En daarbo ook nog sê die het ons vandag geleer dat niks kan ons skei van sy liefde nie. So ek gaan aanhou video's maak en dit share op social media sodat ek meer mense kan inspireer deur wat in God se woord staan. En ons het die X-faktor. Ons kan niks verkeerd doen nie. Ons leef naby aan God en sy liefde sal sorg dat ons die regte dinge doen. Maar ek gaan nou eers jou post like en hom weer share sodat nog meer mense die woord van God kan ken. Miskien het jy ook al soos Benny gevoel, waardeloos en dat God jou nie kan lief hê nie. Maar vandag wil ek jou verseker dat God jou baie lief het, soos ons lees in Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste gebore seun gestuur het, dat as ons in hom glo, ons nie sal doodgaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dit wys ons net hoe diep en innig die Here se liefde vir ons is. Baie geluk, ons is so trots op jou. Gaan vertel vir almal van jou besluit. Praat gerus met jou kampusleier, sodat julle saam die pad kan stap. Klik onderaan, sodat jy kan weet wat die week se opdrag is. Moenie vergeet om te like, te share en te subscribe nie. Dit is ongelukkig al wat ons het vir die week, maar mag jy die X-faktor in jouself meer en meer ontdek. Tot volgende keer. Ek hoop julle het die les vandag baie geniet. En julle moet 'n fantastiese week hê. As daar enigiets is wat julle ons wil vra, kom vra ons gerus. En dan sien ek julle weer volgende Sondag. Bye bye.